vandalisme, rooftogte, sowel as verouderde treine en infrastruktuur, het die openbare vervoerdienst in Kaapstad, Metrorail Weskaap, tot op die randjie van ineenstorting gebring. Hierdie krisis raak duisende Kaapenaars wat van treine gebruik maak om dagelijks te gaan werk, skool toe te gaan en weer huiswaarts te keer. Vrese dat het die Kaapse ekonomie kan knak, het die stadsvaders nou genoop om plannen in werking te stellen om die situasie te bereder. Baie welkom bij Kijk Net Verslag, waar ons vanavond afskop met hierdie onderwerp. Kom ons kyk wat Ilse Marie Leroux gaan vaststel het. Die grootste treinpassagiersdienst in die Weskaap, Metrorail, moes tussen December en Januari sy besigste route sluit. Dit het dienste tussen Kaapstad en gebiede soos Khayelitsha, Mitchells Plain en Heideveld ontwrig. Treindrywers het geweier om te gaan werk nadat 'n veiligheidswag in December in Khayelitsha vermoor is. Na die voorval het Metrorail wagte van 'n privaat veiligheidsmaatskappy aangestel om sy werkers te beveilig. 'N Paar dae later is een van die wagte egter gewond nadat 'n groep gewapende rowers op hom toegesak het. Om sake te vererger, het 'n trein tydens 'n toetsloopie op die sentrale roete ontspoor. Vandale was glo hiervoor verantwoordelik. Duisende pendelaars, onder wie talle skoolkinders, moes 6 weke lank op alternatiewe en baie duurder vervoer staat maak. Hierdie is maar net die oortjies van die seekoe en die krisis wat Metrorail reeds jarenlang bedreig en so wat 54% van Kaapstad se inwoners raak. Vandalisme en kabeldiefstal in die Weskaap het oor 'n tydperk van 2 jaar met 58% toegeneem. Volgens Kaapstad se burgemeesterskomitee lid vir vervoer, Brett Heron, is daar in slegs 8% van die gevalle iemand in hegtenis geneem. A big part of the problem is that the justice cluster or the justice system is not operating as it should. So we have trains being destroyed, buses being destroyed, MyCity stations being destroyed, and we have sometimes we have arrests, but there doesn't seem to be any prosecution or conviction. So the whole chain in the justice cluster is broken and needs to be addressed. So it's not just the policing. The policing is stretched and not present, and we plan to add policing presence, but we need action to be taken once people are arrested. We need them to be prosecuted and we need them to be convicted, and that's also not happening. Volgens 'n verslag deur die Stadsraad is nuwe treine laas in 1980 gekoop en al tegnologie dateer uit die jare 50. Vanjaar is R41,3 miljard begroot om die spoorweë oor die volgende 3 jaar te moderniseer. 'N Woordvoerder van die Passasiersspooragentskap van Suid-Afrika, Nana Zinani, sê die projek het reeds in 2012 afgeskop, maar in die Kaap is dit 'n bykans onbegonne taak. Public transportation needs sober minds. It needs patience. It needs understanding that to replace a train overnight is not going to be possible. To replace rail overnight is not going to be possible. All of these things, when they get destroyed, they have to be custom made for a particular area. It is going to take time, it is going to take a lot of money, and it is going to take patience from both PRASA as well as commuters. Van die 88 treine wat Metrorail in die Kaap nodig het, is slegs 56 in diens. Die gevolg is dat Metrorail se passasiersgetalle die afgelope 17 jaar gehalveer het. Die aantal treinritte het ook die afgelope 2 jaar met 2,5 miljoen ritte per maand afgeneem. 'N Opname deur Kaapstad se Sakekamer toon die situasie het 'n nadelige uitwerking op ongeveer 90% van werkers se gemoedstoestand. Dit het sakeondernemings reeds miljoene rande uit die sak gejaag. PRASA, die Stadsraad en die Weskaapse regering beplan om 1500 bykomende veiligheidsbeamptes op te lei. 'N Muur van plantaardige afvalprodukte sal gebou word om die sentrale spoorlyn te beskerm. Hommeltuie sal ook ingespan word om die roete te beveilig. Die hoofsekretaris van die United National Transport Union, Steve Harris, sê dis waarom spesiale taakmagte soos die weermag nodig is om die krisis te beredder. Ons bevind onsself in 'n oorlogs sone met betrekking tot die syndikaate wat die koperdiefstal bedryf is, en ons glo dat die spoorpolisie eenheid wat gestig is nie opgewasse is om hierdie diefstalle hok te slaan nie, en ook dat die misdaad intelligensie op hierdie stadium ontbreek
om hierdie misdade en die syndikate hok te slaan. En hierdie goed word uitgevoer na verskillende lande toe en groot bedrag geld beland in die sakke van die syndikate. En ongelukkig is dit die armes wat gebruik word om die koperdiefstal te steel, net om aan die lewe te bly. 'N Versoek van Kaapstad om die spoornetwerk onder sy beheer te bring, word tans deur die regering oorweeg.